Goeiemôre luisteraar. Ek bid vir môre dat die Here u sal versterk, bemoedig en u siel sal verkoek deur sy kosbare woord wat ek met u gaan deel en ek bid ook dan dat ons nie vergeet agtergehoorders van God se woord sal wees nie, maar daders van sy woord. Ek deel dan 'n baie belangrike waarheid met u vir môre. Dit gaan oor die waarheid maak ons vry. En waaraan gaan ons as Christene as kinders van God die waarheid meet? Psalm 51:6 sê, sê, die Here het 'n welgevalle aan waarheid in ons binneste. Wat is die waarheid? En hoe liefhet u die waarheid vanmôre? Of glo u dalk in wit leens om af en toe maar uh, verby te kom met 'n wit leentjie? As ek dan sê ek het 'n wit temp aan, sê ek dat dit wit is, ek praat die waarheid en terselfdertyd sê my stelling wat dit nie is nie. Dis nie swart of enige ander kleur nie. Ek het 'n wit T-hemp aan. Die waarheid sluit dus onwaarhede uit, maar dit beteken nie onverdraagsaam my teenoor mense nie. Dit is 'n feit. Ek dra 'n wit T-hemp. Dieselfde geld vir die Bybel. Die Bybel is vir jou die waarheid of dit is dan nie ons is vry om te kies wat ons wil glo maar wat ons glo is nie noodwendig reg nie die kerk van die Here Jesus Christus wil staan daarmee dat die Bybel God se openbaring van waarheid aan die mensdom is en daarom kyk ons dan deur die woord van God as 'n lens van waarheid na die wêreld om te kon onderskei tussen die waarheid en die leuen waarmee mense in hierdie dae erg mislei word. Die waarheid help ons dus om te onderskei tussen reg en verkeerd. En die die Christene gebruik dan die Bybel as 'n maatstaf. Hoekom? Johannes 17:17 17, onthou hierdie skrifvers. Sê Jesus self: Heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. Die woord is nie net die waarheid nie, maar dit is dan ook heilig. Is die Bybel is dan 'n maatstaaf van waarheid of jy glo net wat mense vir jou sê? Met ander woorde, jy eet alles versoetkoek op. Ons sal leef volgens die waarheid of dan leens wat ons glo oor onsself, ander mense en selfs oor God. Leens Oor die woord van die Here is nie meer vreemd in ons hedendaagse lewe nie. Die Bybel word verdraai, afgewater en in sekere gevalle self ontken as die soewereine waarheid wat deur God aan die mensdom gegee is. Ons leer dus die waarheid deur God se woord ken en sodoende kan ons aan God se wil gehoorsaam wees. Dink maar aan Abraham wat gehoorsaam was toe hy gewillig was om sy enigste seun Isaac op die berg Here op te offer. En ons dink ook wat was die uitkoms en hoe God baa in hom gehad het. Hoe sal jy in hom glo dan as jy nie die woord van God hoor en dit dan glo deur die ge gehoor van die woord nie. Jesaja roep uit en sê hoe lieflik is op die berge die voete van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor, wat goeie tye inbring, wat verlossing uitroep en aan Sion sê dit was aan Israel. En viroggend sê ek aan almal wat luister, jou God Jesus as koning vir altyd hy is die Here God en hy het al die werke van die vyand verbreek aan die kruis die Bybel is dus vir ons as Christene die waarheid en die onfeilbare woord van God Ons kan ook ons seksuele lewe as 'n voorbeeld vat. Wat leer die woord ons daaroor en hoe tree die wêreld sien oor hierdie onderwerp op? Eesê Efesië 5 sê Paulus manne, julle moet julle eie vroue lief hê soos Christus ook die gemeente lief het en homself daarvoor oorgegee om dit te heilig. Wat sê die woord? Manne, julle moet julle eie vroue lief hê in die huweliksverband wat God ingestel het volgens sy woord. Dis die standaard wat die Here deur sy woord aan ons stel en alle seksuele kontak buite hierdie konteks is dis onheilig en nie aanvaarbaar volgens die Bybel nie. En onthou, die Bybel is vir die Christen die absolute waarheid waarin ons vas staan teen die werke van die bose, want ons se God kan nie lieg nie. Die hele volle waarheid is in die Here. As die Seun ons vrygemaak het, sal ons dus waar vry wees deur die waarheid. Jy moet asseblief 2 Korinte 10 vanaf vers 4 gebruik om altyd in die waarheid te wandel. Paulus sê hier van die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestingneer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans, elke leen wat opgewerp word in die kennis van God, werp ek en u dadelik neer, ons verwerp dit. En ons neem elke dag gedagtegevange tot gehoorsaamheid aan Christus. Geliefde, dis elke skans of dan elke leen wat opgewerp word teen die kennis van God die Bybel, moet ons dadelik neerwerp en nie aanvaar as die waarheid nie. Ons moet gehoorsaam bly aan die woord van God tot die einde toe. Paulus waarsku ons dan dat daar 'n groot afvalligheid van die woord sal wees en ons sien dit werklik uitword en die hierendagse lewe. Deesda wil mense absoluut vry wees om te kies wat hulle wil doen en wanneer hierdie vryheid dan bevraagteken word, word dit as onverdraagsaamheid en haatspraak afgemaak. Om vir iemand raad te gee wat tot sy eie behoud lei of om van ander se meningsverskil sien hulle dan as haatspraak. Christene word as onverdraagsaam beskou omdat die skrif vir ons definitiewe riglyne gee van wat ons moet doen om 'n geseënde en voorspoedige lewe in Jesus Christus te lei. Die Bybel wys vir ons 'n pad om te loop en wanneer ons dit dan nie loop nie, is die uitwerking van ons optrede altyd selfvernietiging en dit lei tot nadeel van ander mense. Wanneer God oor sonde praat, handel dit altyd oor mense se dade wat hulle self en ander skade kan berokkel, sal benadeel en nie tot vrede en voorspoed lei nie. Die Bybel gee ook riglyne vir die huwelik en wanneer ons die reëls wat God vir die huwelik neerge lê het verontagsaam, lei dit sonder uitsondering tot die verbrokkeling van die huwelik bine in die lewens van ons kinders en die lewensmaat soms tot geweld wat trauma vir almal in die gesin kan veroorsaak. Om net 'n paar voorbeelde te noem. Die wêreld gee mense egte vrye teuels. Jy kan maar doen net wat jy wil. Niks is meer sonde nie en selfs op regte kinders van die Here laat hulle daardeur mislei en meesleep. Ek gebruik weer net een voorbeeld en dit is As ons saam woon sonder huweliksbande kan dit ook nie regverdig word nie. Onthou hoe die wêreldinge doen is verkeerd in die oë van ons Here. Maar vanweer die hoerery, seksuele verkeer buite die huwelik, dis wat dit beteken, moet elke man sy eie vrou hê en elke vrou moet haar eie man hê. Hierdie is maar net een voorbeeld van hoe party Christene van die woord van God afvallig geword het en ongehoorsaam is aan die woord van God. Ons kan dit vergelyk met kinders wat ongehoorsaam is aan hulle ouers en dan op 'n verkeerde pad beland. Eerste Timoteus 4 sê Paulus, maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleiende geeste en leerlinge van duiwel sal aanhang deur die geveinsdheid van leenaars wat gebrandmerk is in hulle eie gewete wat verbied om te trou en so voort. Doen gerus 'n eie Bybelstudie oor hierdie uiters belangrike onderwerp. As Christene streef ons egter daarna om die waarheid te praat oor die Bybel wat insluit die geboorte, kruisiging, opstanding en opwaarding van Jesus Christus sodat mense deur die waarheid vry kan word, gered kan word om die lewende God te dien. Die hele woord van God is werd om ten volle as die waarheid aangeneem te word en ons mag niks byvoeg of wegvat nie. Die Bybel is dit die absolute waarheid van en oor God. En God kan nie lieg nie. Deur die Heilige Gees wat die woord en waarheid aan ons openbaar sodat ons diep kan insien in die woord, kan ons die woord reg verstaan en dit dan uitleef om aan die Here dan in volle gehoorsaamheid te volg in te din. Jesus sê self in Johannes 16: Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy hele in die hele waarheid inlei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. So sal die Here deur sy woord en sy Gees ons help om dag na dag op die regte koers te bly. Moenie afdwaal van die skrifte nie. Hou vas aan die woord van God. 'n Man wat sy huis op die rots bou, glo nie net die Bybel nie, maar is ook 'n dader van die woord van God en geen storms sal so 'n persoon onderkry nie. In Daniël 10 praat 'n engel met Daniël. Nogdan sal ek jou te kenne gee wat geskrywe is in die boek van waarheid. Dit is wat die engel, die Bybel hier noem, die boek van waarheid. Ek het dan gekom om jou inligting te gee oor wat jou volk aan die einde van daardie te beerd sal val, want hy gesig sien nog op die verre toekoms. Die waarheid is duisende jare gelede reeds vasgepen deur God se geïnspireer en onveranderlik is dit vasgestel en sal dit vas staan en sal die woord van God in vervulling kom. Wat godsdiens aanbetref, is die Bybel die enigste en finale waarheid, die maatstaf waarteen alle dinge getoets moet word, veral in die tyd waarin u en ek lewe. Luister wat sê 2 Timoteus 3:16, die hele skrif Luister, die hele skrif is deur God ingegee. Daar word gesê dat die Bybel deur ongeletterde mense geskrywe is en dat groot dele van die skrif maar gelees moet word in die lig van die kennis wat hulle gehad het. Wenksele is baie van die gedeeltes in die Bybel nie meer van toepassing op vandag se moderne mens nie. So asof ons dit nou maar kan uitlos terwyl die hele skrif ingegee is deur God en die mense wat God gebruik het om die Bybel te skryf, geliefde, was deur die Heilige Gees geïnspireer. Met ander woorde, die mense het onder leiding van God se Gees geskryf. Ons weet dat God konstant bly wat sy woorde aanbetref. Hy's gister, vandag tot en alle ewigheid dieselfde en hy sal dieselfde bly. Maar mense verander hulle woorde baie maal, maar God bly by wat hy gesê het. 1 Korinte 10 sê dat al hierdie dinge het hulle oorgekom en is as voorbeelde opgeskryf as waarskuwings vir ons wat aan die einde van die ewige lewe Geen profesi van die skrifte se saak van eie uitleg nie want geen profesi is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie geliefde maar deur die Heilige Gees gedryf is die woord van God geskrywe moet nooit twyfel dat die woord van God vir altyd sal waar bly nie dit het die heilige mense van God gespreek en baie profesieë in die Bybel is al vervul wat 'n bewys is van die geloofwaardigheid van die Bybel Dit dui ook daarop dat die profesie wat nog in vervulling moet kom, soos byvoorbeeld die wederkoms van Jesus Christus sekerlik sal gebeur net soos die Bybel beskryf het en ons weet dat Jesus het die eerste keer as 'n baba gekom, gebore in 'n krib om die sondes van die wêreld weg te neem. En elke Joodantitel van daai belofte is vervul. Net so sal Jesus se wederkoms ook vervul word. Johannes 8:31 sê en Jesus sê aan die woord, hy sê vir die Jode wat in hom geglo het: As julle my woord bly, is julle waarlik my disippels en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. As jy in die woord glo en dit doen, sal jy ook 'n disippel van God genoem word en die waarheid van die woord maak ons vry van sondes, van siektes van ongeregtighede. Dit maak nou ons vry van leuns. Jesus het gekom met die uitsluitlike doel om die bande van die vyand te verbreek. Hy het hom tentoongestel en uitgekleë en saam met Jesus Christus triomfeer ons elke dag deur sy woord. Jesus sê vir Thomas in Johannes 14, ek is die weg die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hier verklaar Jesus dat hy die enigste weg na die Vader is en die waarheid is in hom en hy's ook die ewige lewe waarvan ek en u sal deel hê. As ons aan die woord van die Here vashou tot die einde toe, saligheid begin die oomblik Wanneer ek die waarheid in die oë kyk, oomtrend my sonde en my onvermool om myself te red. Daar is slegs een redder wat alle mense van hulle sondes kan verlos, en dit is Jesus Christus, die seun van God wat homself as 'n offer gegee het sodat ons deur die bloed van Jesus gered kan word van al ons sondes en Johannes 17 vra Jesus die Vader om sy disippels in sy woord te heilig nadat hy dit twee maal gesê het dat die disippels nie van hierdie wêreld is nie net soos hy ook nie van die wêreld is nie daarom kan ons ook nie luister na wat die wêreld sê nie dit is dieselfde boodskap wat hy ook vir Pilatus gegee het voordat hy gesterf het sy koninkryk is nie van hier nie Dan maak Jesus se stelling in vers 17. Onthou Johannes 17 vers 17 wat ek reeds gesê het: Die skrif, eg, u woord is die waarheid. Die koninkryk van God is nie demokraties nie. Dit beteken dat geen mens kan besluit of God waarlik God is en of sy woord werklik die waarheid is nie. Dis nie debatteerbaar of dit wat God sê aanvaar kan word al dan nie selfs nie die huidigeelike menslike koninkryk waar ons slegs by woners is so Paulus te stel nie ons is deel van 'n koninkryk wat nooit tot die tot 'n einde sal kom nie en die poorte van die doderyk en die vyand sal dit nooit kan oorweldig nie wat god gesê het het hy gesê dis jou besluit of jy dit gaan glof nie my ondervinding egter is dat as god As jy waarlik op God se woord staan en dit as die waarheid glo en aanneem, is die resultate van waarheid altyd wonderbaar en bevrydend in ons lewe. Die rede waarom mense ongemaklik word wanneer 'n prediker die waarheid spreek, is omdat die vlees teen die gees stry. Die gees sê regte uitdruklik, as 'n mens wil lewe, dan moet hy eers Christus sterwe en dan sal hy die ewige lewe beerwe vir my en jou geliefde is die lewe Christus en die sterwe wins as ek uit hierdie lewe uitwoon sal ek dadelik by die Here Jesus Christus inwoon. Ons stryd is dus nie teen vlees en bloed nie, maar teen die oormagte, die magte van boosheid wat die Vader van die leens glo en daarvolgens lewe. Die duiwel is die Vader van die leens en sy hele werkswyse is gebaseer op onwaarhede. Hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leentaal praat, is dit volgens sy aard want hy is 'n leenaar en die vader van die leen aan die ander kant sê Jesus ek is die waarheid Jesus is nie net iemand wat waar die waarder, waarheid kom leer en uitdeel nie hy is self die waarheid die duiwel is gewortel in die leen en sy hele besigheid is leens God se natuur en wese is egte waarheid Wanneer ek en u gewederbaar is, moet die waarheid derhalwe die hart, die wese wees van wie ons is, wat ons praat en ook wat ons doen. En hierdie ar, is hierdie aspek nie om te veronderstel om juis die duidelijkste te toon dat ons vanuit die duisternis in die wonderbare lig van God gekom het nie. Psalm 119 sê, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig op my pad. Glo jy dat God se woord waar is? In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God sê Johannes 1. Van ewigheid tot ewigheid sal dit altyd onbewrikbaar waar wees, maak nie saak wat mense sê nie. Die Heilige Gees bevestig en openbaar die woord, die lig die seun van god so is die woord van ewigheid tot ewigheid 'n lamp vir die mens se voet en 'n lig op sy pad jy kan nie langer in die duisternis wandel nie want as jou oog donker is hoe donker is jou hele lewe nie god gee verligte oë van ons verstand om die skrifte te verstaan en deur sy gees wat uit die wyl weg wat meense besleier om nie die waarheid te sien en te verstaan nie. Die Here wedergeboorde word my en u se oë verlig om in die waarheid van God te wandel. Hoor net wat sê Paulus in 2 Tessalonisense 2. Deur die werking van die satan sal die verskyning van die wetteloosheid gepaard gaan met groot magsvertoning en allerlei valse tekens en wonderse en met gruwelike misleiding van die wat verlore gaan omdat hulle die waarheid nie liefgehad het en tot hulle redding aanvaar het nie. Dit is ook waarom God hulle aan die mag van dwaling oorgegee het sodat hulle juis die leuen sal glo en so sal almal wat nie die waarheid glo nie, maar die ongeregtigheid verkies het, veroordeel word. Kies jy dan vandag die waarheid? Kies jy in wie jy wil glo? Die God van waarheid wat jou vrymaak van sonde en lewens of die sading wat die Vader van alle lewens is wat verlei en mislei. As jy God se woord onvoorwaardelik glo en jou lewe daarvolgens inrig, dan sal jy nooit sterwe nie, maar lewe tot in alle ewigheid. Hoor wat sê Jesus vir Martha. Ek is die opstanding en die lewe. Wie my glo sal lewe allee ty ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, in sy woord glo, sal nooit sterwe tot in alle ewigheid nie. Glooi jy dit vandag, liewe luisteraar? Rig dan jou lewe volgens die woord van God in. Nou dat ons gesien het dat Jesus is die waarheid gestuur deur die Vader om alles sondiges te red, hoe hanteer ek en u ander mense wat nie in Jesus Christus as die enige weg na die Vader glo nie? Watter gesindheid moet ek en u teenoor hulle openbaar as Christene? Luister mooi. Matteus 5:43 sê: "Jy het gehoor dat daar is gesê: Jy moet jou naaste liefhê en jou vyande moet jy haat. Maar ek Ek sê vir julle, dit sê Jesus, dis die nuwe wet wat hy ons gee. Julle moet julle vyandes lief hê. Seën die wat julle vervloek en doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg sodat julle kinders kan word van die Vader wat in die hemel is. Jesus stel dit duidelik, jy moet jou vyande lief hê, seën en moet nooit vervloek nie. Ons moet goed doen aan die wat ons haat vir hulle wat ons beledig en vervolg. Deel van ons vyande liefte is om aan te hou om die waarheid te verkondig, want Jesus is waarlik die enigste weg wat na die Vader lei wat in die hemele is. Handelinge 4:12 stel dit so duidelik. En die saligheid is in niemand anders nie, want daar's ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is waardeur een ek gered kan word nie. Efesiërs 4 sê maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, moet ons in alles opgroei in hom wat die Woord is, naamlik Christus. Die Engel sê dit so mooi, speak the truth in love. Moenie mense oordeel nie. Dit is nie waarvoor ons as Christene geroep is nie. Ons moet ten alle tye God se liefde en waarheid openbaar deur die woord van redding en verlossing te verkondig. Efesiërs 4 sê dan vir ons as Christene en ek sluit af met hierdie gedagte, daarom lê le die leuen af en spreek die waarheid elkeen met sy naaste, want ons is lede van mekaar. Diegene wat die waarheid omtrent Jesus Christus en wat daarop aanspraak maak dat hy in ons woon, moet in absolute eerlikheid en betroubareheid ten alle tye handel. Maak nie saak in wat se onder omstandighede ons is nie. Moenie in die versoeking kom om witleuns te vertel want daar bestaan nie so iets nie. Ons kan nie leer om betroubaar te wees en dan leuns vertel nie. Ons moet deur die krag van die Heilige Gees verander word, vernuwe in ons verstand deur die woord van God van binne na buite. En dit alles begin wanneer ons eerlik met onsselfs is. Slegs wanneer ons dit kan doen, kan ons eerlik ook met die Here wees. Om eerlik te wees teenoor die, die kerk en die wêreld sal dan volg wanneer ons eerlik met onsself en die Here is. Daar is gelowiges wat die waarheid ontrent hulle self, nie kan erken nie en kies dan eerder in om in om ontkenning te leef en die leemte glo. Hulle sien ook baie maklik die splinter in hulle medeg리스ten se oog duidelik raak, maar om die bak in hulle eie oog te sien is vir hulle baie moeilik. Ek noem dit die blinde kol in ons lewe. Ander mense probeer ons waarsku oor die toestand waarin ons lewe, maar volgens ons doen ons niks verkeerd nie en die probleem word deur iemand anders veroorsaak. Ons glo die leuen en dit hou ons in gebondenheid. Kon en Dawid rop uit: Aanskou tog, verhoor my Here, my God verlig my oë sodat ek nie in die dood sal inslaap nie. Toe ek jare terug hierdie woord begin bid, het die Here my oë oopgemaak vir my die blinde kolle in my eie lewe gewys en ek kon verlossing kry. Verlossing van lewens begin by erkenning. Psalm 15 sê Here, wie mag vertoe in die tent? En koning Dawid vra: Wie mag woon op die heilige berg? Hy wat opreg wandel en geregtigheid doen en wat met sy hart die waarheid spreek. As liggaam van Christus mag ons nooit 'n kompromie aangaan oor die feit dat die Bybel die waarheid is en dat ons die radikale opdragte van die Skrif moet uitleef en ons moet verkondig liefde, vergifnis, genadig en die verlossing van alle sondes. Elke land het sy eie wette om sy wetteloosheid te verkom, maar God deur sy genade in Jesus Christus gee sy wet in ons binneste. Geliefde, hy skryf dit op die tafel van ons hart en die Here sal vir ons God wees en ons sal sy volk wees. Staan in die waarheid van die woord. Leef dit daagliks uit. En jy sal as kind voor van God voorspoedig wees in alles wat jou jy doen in hierdie lewe. Ek bid dan vir môre dat die Here ons sal oopmaak en ons oë sal oopmaak vir sy waarheid, sy woord waarin ons daagliks kan lewe. En geliefde, ek bid dat die Here ons sal help om die waarheid lief te hê en ons lewe daar volgens en terreg sodat ons nie net sal vrykom nie maar dat ander deur ons woord van waarheid bevry sal word in Jesus naam amen